Hallo maatjies, het julle gehoor hoe klop my hart? Klop julle hartjies ook so vir liewe Jesus? Dit is baie goed om te hoor maatjies en dit maak vir liewe Jesus verskriklik bly. Is julle nou reg vir ons storietyd om te begin? Op julle merke, gereed, nou maar toe. Laat ons storie begin. Jesus het my gemaak. Eendag lank gelede, nog voor jy gebore was, het liewe Jesus jou gesien in sy hart. Jesus het geglimlag toe hy sê, ek gaan 'n baie spesiale kind maak, een wat die wêreld mooier gaan maak. Toe begin Jesus met sorg en liefde werk. Maatjies, sien julle hierdie mooi blommetjies en hierdie mooi sterretjies? Weet julle hoekom kan julle hierdie mooi blommetjies en sterretjies sien? Baie mooi maatjies, want Jesus het twee oogies gemaak, blink en vol lig. Hiermee gaan jy al my mooi skepping sien, het Jesus gesê. Die blommetjies, die sterre en mamma se glimlag. Oh, maatjies, en hier is ouma met haar koekies. Sê vir my, het julle al ooit ouma se lekker gebakte koekies geruik? Dit ruik baie lekker, nê, maatjies? Weet julle hoekom julle ouma se koekies kan ruik? Want Jesus het 'n klein neusie gevorm, net reg om die reuk van vars gebakte koekies en lenteblomme te ruik. Oh, maatjies, en hier sien ons die wêreld en maatjies wat so mooi glimlag. Weet julle hoekom kan ons glimlag, maatjies? Dit is reg, maatjies. Jesus het vir jou 'n mondjie gegee sodat jy jou glimlag met die wêreld kan deel. Maatjies, hoor julle die voeltjies maak so chirp, chirp, chirp. Of hulle sing Jan Pierewiet, Jan Pierewiet, Jan Pierewiet staan stil. En kan julle hoor hoe iemand vir julle sê, ek is lief vir jou? Weet julle hoekom, maatjies? Ja, Jesus het vir jou oortjies gegee sodat jy voeltjies kan hoor fluit en die mense hoor wat vir jou sê, ek is lief vir jou. Jesus het toe jou hartjie gemaak, 'n sagte, liefdevolle hartjie wat altyd plek het vir vriendelikheid, vir diertjies, vir lag en veral vir Jesus se liefde. Jesus gee toe vir jou armpies, handjies, voetjies en bene. Ek wonder hoekom. Ja, maatjies, Jesus het vir jou handjies gegee om te help en te deel en voete om vreugdevol te dans. Toe Jesus klaar is met jou, het hy geglimlag en gesê, kyk net hoe mooi, ek het hierdie kind uniek en vol liefde gemaak. Hierdie kind is myne. Maatjies, elke keer as jy lag, elke keer as jy liefhet, elke keer as jy sag praat of 'n maatjie help, onthou, jy is gemaak deur liewe Jesus en Jesus is ongelooflik lief vir jou, net soos jy is. My oogies is gemaak deur liewe Jesus, my neusie om te ruik, my oortjies hoor Jesus se stemmetjie sag en my hart klop net vir sy liefde dag en nag. Fluit, fluit, ons storie is nou uit, maar onthou maatjies, Jesus is altyd by jou, in jou hartjie, oral waar jy gaan.